raak oud en jonk. Dis weens die rede dat 'n sekuriteitsmaatskappy in Durban wil 'n tovenaar se hulp ingeroep het om kinders op 'n prettige manier oor veiligheid in te lig. Regard Loubser besoek skole en gemeenskappe om nie net kinders en leerders te vermaak nie, maar ook 'n belangrike boodskap aan volwassenes oor te dra. Dis algemene veiligheid, maar daar's klomp boodskappe wat ek saam met dit wys. Dit gaan oor veiligheid, as ook life skills soos keuses maak. Ons groot probleem by skole oor kinders wat mekaar boelie, maar ook dis baie gemaak maar op die onderwysers ook van ons groot mense boelie mekaar ook. Net weer ons hoofstorie. Thank you.